Goeiemôre en baie welkom hier saam op 'n Saterdagoggend en ons gaan kyk vandag hier na Spreuke 4 hier vanaf vers 25 af. Hy sê kyk reguit vorentoe. Bly gefokus op wat voor jou is. Merk jou pad vir jou duidelik af. Dan sal jy seker wees waarheen jy gaan. Moenie links of regs van jou koers afwyk nie. Bly weg van wat verkeerd is. Salomo leer hier iets van ontdek jou rigting, jou roeping, ontdek jou doel, ontdek dit wat God sê jy moet wees en dan bly gefokus daarop. Hoeveel keer hoor ons, dink ons hoor wat is die wil van die Here en dan leef ons dit vir so 'n week of twee, na 'n Sondagpreek of na 'n manne of vroue kamp of 'n jeugkamp, dan leef ons dit vir so 'n week of twee en dan is dit nie lankie dan verloor ons fokus. Dan kry ons weer wêreldse drome, wêreldse planne. Salomo sê die geheim van wysheid en geluk en sukses is iets van kry by God jou pad, jou rigting, jou roeping, jou doel en bly dan gefokus. Moenie links of regs afdraai nie. Stap die pad na God toe, na sy wil, sy droom, sy doel vir jou lewe toe. En dis die geheim van sukses. Kom ons bid dit saam. Here, ek wil bid, help elkeen van ons om die pad vorentoe te sien. Wat is u wil vir ons lewens? En dan help ons om gefokus te bly op daardie pad. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Goed gaan en ek sien jou weer môre by die woord, ons erediens saam, 8:30 en 17:30. Tot môre toe.